Goedemorgen, welkom in die huis van die Here vanochtend. Voor de eerste keer in hoeveel maanden gaan ons weer voorsang sing. Voor de eerste keer in hoeveel maanden gaan ons weer voorsang sing. Ons eerste lied is gesang 10. Gesang 10 gaan ons saam sing. Die eerste strofe, gesang 10, die eerste strofe. Gesang 6, strofe 1-2. Ons voorsang af met die sing van gesang 114, gesang 114, die eerste strofe. Ons het geleentheid vanochtend om ook saam te bid. En vanochtend kan ons tot die Here bid. En vanochtend kan ons tot die Here bid. Enig iets wat op je hart te druk vanochtend. Dit waaroor jy bly is. Dit waaroor jy bekommerd is. Dit wat jy pla. Dit wat jy hart seer maak. Kan jy dan ook vir die Here dan nou vanochtend gee. En so het ons aan die Here dan nou vanochtend gee. En so het ons as gemeente dan ook die geleentheid om saam te bid. Kom ons raak stil en ons bid saam.
Amen. Rondom Jerusalem is berge, Here rondom sy volk, van nou af tot in ewigheid. Geliefdes, die Here groet ons, genade, barmhartigheid en vrede, van God die Vader en Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan saam sing tot die Here, Sang 28, strofe 1 en 3, Sang 28, strofe 1 en 3. Dank nou al. Vanoggend gaan ons Exodus 20 saam lees. Een van twee plekke waar die wet vir ons, Deuteronomium 5, is mos die ander gedeelte, waar die Here dan ook, voordat hulle die beloofde land so intrek het, die Here ook daar weer die wet aan hulle voorgehou, dit vernieuwe, as we het so kan stel, hernie, om die volgende geslagte weer daaraan te tot 17, die 10 gebooie. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipteland, uit die slaafhuis, uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê, geen gesneden beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God. Jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun, of jou dogter, of jou dienskneg, of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in die poort in jou poorte is nie. Ses dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie.
Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is, of iets wat van jou naaste is nie. Die wet van die Here, die wet is nie gegee om onszelf te red nie, nie vir die Israeliete destijds nie, en vir geen mens nie. Ons hoor die Here sê, ek het jou uit die Egipte land bevry. Die Here kom na ons toe en sê vir ons, ek het jou van die son na my toe getrek, hê my lief, dien my. Hier, dis hoe jy moet lewe. Nie net hoe ons moet lewe nie, maar nou weet ons ook wat ons nie moet doen nie, wat is die sonde. En dis hoe kom ons ook ons lewe volgens die wet inrig. Kom ons bely ons 62, Sang 62 strofe 1 en 4, Sang 62 strofe 1 en 4.
Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. So daar is nie meer die ewige na die gees. So daar is nie meer die ewige straf in die hel nie, dis wat dit beteken, daar is nie meer veroordeling nie. Vir wie? Vir die mense wat deur die Here Jesus verlos is, wat nie meer volgens die ou sondige begeertes wandel en daar volgens lewe nie, maar met die hulp en die krag van die Heilige Gees, met die hulp en die krag van die Heilige Gees volgens die wil van die Here lewe. Dan weet ons, dan besef ons, ek is 'n verloste, ek is vry, ek is 'n kind van die Here. Glo dit, onthou dit, besef dit. Glo dit, onthou dit, besef dit. Kom ons bely ons geloof dan nou saam met daardie woorde en wete dat ons kinders van die Here is en ek gaan dit doen met die lees van die geloofsbelydenis van Nasia en die spreek in die harte saam met my. Ek glo in die skepper van hemel en aarde en van alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Here Jesus Christus, die eniggebore seun van God, gebore uit die Vader voor alle eeue, God uit God, lig uit lig, waaragtige van dieselfde wese met die Vader, deur wie alle dinge gemaak is, wat terwille van ons mens en ons saligheid neergekom het uit die hemel en vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria en 'n mens geword het, ook vir ons gekruisig, ook vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is en op die derde dag opgestaan het volgens die skrifte en opgevaar het na die hemel, wat sit aan die regterhand van die Vader en weer sal kom met heerlik aan die regterhand van die Vader en weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die lewende en die dode. Wie se ryk geen einde sal hê nie. En in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word, wat gespreek het deur die profete. En een heilige, algemeen en apostoliese kerk, ek bely en doop tot vergifnis van sondes, en ek verwag die opstanding van die dode en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Kom ons sing saam, Gesang 75, Gesang 75, strofe 2 en 3.
Ons gaan vanochtend saam lees uit Matteus 21. Je kan daar oopmaak. Matteus 21, ons gaan lees vanaf vers 1 tot en met vers 11. Matteus 21 vanaf vers 1 tot en met vers 11. Kom ons lees saam uit die woord van die Here. Jerusalem gekom en Betfage aan die Olijfberg bereik het, stuur Jezus twee disciples uit en sê vir hulle: "Gaan na daardie dorp reg voor julle en dadelijk sal julle 'n eselin vind wat vastgemaak is en 'n vol by haar. Maak haar los en bring haar antwoord. Die Here het hulle nodig en dadelijk sal hy hulle stuur." En dit het alles gebeur sodat vervul sou word die woord wat deur die profeet gespreek is: "Sê vir die dogter van Sion, kyk, sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe, sagmoedig en hy sit op 'n esel, ja, 'n jong esel, die vol van 'n pakdier." En die disippels het gegaan en gedoen soos Jesus hulle beveel het. Hulle het die esel en die vol gebring en hulle klere daarop gelê en hy het daarop gaan sit. En die grootste deel van die skare het hulle klere op die pad oopgegooi en ander het takke van die bome afgekap en op die pad gestrooi. En die skare wat voorgeloop en die wat gevolg het, het uitgeroep: "Wat kom in die naam van die Here, Hosanna in die hoogste hemele." En toe hy in Jerusalem inkom, het die hele stad in opskudding geraak en gesê: "Wie is hierdie man?" En die skare sê: "Dit is Jesus, die profeet van Nazaret." In sover die woord van die Here. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U wil geskied. Soos in die hemel, net so ook op die aarde. Soos in die hemel, net so ook op die aarde. Here, dankie dat ons tot U kan bid en vir U sê: "U aanspreek as ons Vader." Want ons weet, vroeger was dit nie ons gesindheid nie. Wou ons dit nie doen nie. Maar U het ons kom haal en ons besef die genade en die wonder daarvan om te kan sê wat in die hemel is. Dis vir ons 'n voorreg om te kan vra: "Here, gee asblief ons daaglikse brood, ja, dit wat ons nodig het." En ons weet U sal dit vir ons gee. En ons kan ook uitroep: "Vergewe ons skulde, soos ons sondenaars vergewe." En ons weet, in genade het U ons verlos, want die Seun het in ons plek gestaan. Here, om ons beleef ons versoekings en ons bid graag: "Here, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose." Of beproeving, soos het ook noem, kom oor ons paaie, en dit beleef ons ook nou.
Die onsekerhede oor werksgeleenthede, die ekonomie van die land, al daardie dinge. Dalk het ons siekte, dalk het ons medische komplikasies of probleme. Want ons het gebid, Here, lei ons nie in versoeking. Maar ons weet, in hierdie lewe sal 'n gelowige hierdie dinge beleef en ervaar. En ons weet, as die kinders is ons nie alleen nie. In sulke omstandighede is ons. U dra ons daardeur, U vorm ons daardeur. Om weer te kan onthou en te besef en te kan bid, ons Vader wat in die hemel is. Om te kan sê, Here, skenk aan ons ons daaglikse brood, asseblief. Kan bid, ons Vader wat in die hemel is. Om te kan sê, Here, skenk aan ons ons daaglikse brood, asseblief. Soos daar mense wat beproewinge ervaar, sodat soos ons nou hoor, soos daar mense wat beproewinge ervaar, sodat soos ons nou hoor, beproewinge bid, Here, vra ons dat U met daardie sal wees wat siek is. Wat 'n stryd het, wat hulle gemoed heen en weer op en af is, soos 'n wipplank, en hulle moedeloos raak. Here, wees asseblief hulle genadig. As dit U wil is, genees hulle van hierdie siekte. Versterk hulle, bemoedig hulle daarin. Maar ook gebruik oof al hoe meer in U, dat ons kan sien hoe U deur hulle werk, dat het ons sal drijf, en soos U ons die geest nader trek na die woord, om te besef, dis wat die Here doen, daar is sy beloftes, en ons voor die bely, Here, vergewe my, dat ek van U afwyk, dat ek nie in liefde, Here, dankie vir die reën wat U vir ons gee, dankie dat ons so bevoorreg is, en as die wil is, stuur ook reën daar, waar dit droog is, voed ook daar die aarde, en die plant en die diere, want jy weet, hulle het ook nodig. Ons saam sing, jy kon loof en prys, dankie dat ons uit die woord uit kan lees. Ons vra Here, as die wil is, sien ook hierdie erediens, en ons vra Here, spreek ook tot ons, deur die woord, deur die keer nie, dat ons die woord sal hoor. O Heilige Gees, lei ons daarin en help ons, asseblief. Amen. Ons het vanoggend dan gelees, Matteus 21, In hierdie tyd van die jaar is dit dan ook nou adventtyd. Advent beteken die koms. Die koms van die Here Jesus, die kom beteken die koms. Die koms van die Here Jesus, die koms van die verlosser. So daarom het ons dan ook nou na Matteus 21 gekyk en so gaan ons dit ook so behandel elke Sondag tot en met Kersdag. Kersdag. Ons is leierloos, wanneer sal ons iemand kry wat vir ons 'n leier kan wees, vra baie van ons. Politieke leier, in die landbou, daar kon die onderwys, politieke leier, in die landbou, daar kon die onderwys, daar kon die gemeenskap, waar ook al, ons wil 'n leier hê. Ons het al baie self gevra, ons het al by ander mense gehoor dat hulle so iets vra, so iets sê. Wat moet hierdie leier se eienskappe wees? Watter eienskappe moet sy hê? Watter persoonlikheid moet hy hê? Dalk mense, ons kan dalk sê, hulle moet slim wees. En wel besproke wees, hulle moet op 'n verhoog, hom of haar se lippe hang wanneer hy praat.
Hulle moet hulle sê, kan sê nie terugduins vir mense wat vyandig is teenoor hulle saak nie. Ja, hulle moet eenheid onder die mense kan bring. En daar is nog baie ander eienskappe wat die mens kan noem. Jy kan by jyself dink, allerhande eienskappe kan noem. Jy kan by jyself dink, allerhande eienskappe wat daar is. Nou, lieve gemeente, hoe moet een leier of een leidsman dan vir ons wees? Ons kan een van twee opties hê. Ons kan sê, hy moet een aardse leier wees. Hy moet een aardse leier wees. Of, kan sê, of ons kan sê, hy moet een hemelse leier wees. Een aardse of een hemelse leier. Geliefde is soos genoem, is ons as mense graag op soek na leiers. Kere het om uit te leef en leiding te gee. Ons wil graag hulle moet voorloop, want hulle is gesien met specifieke talente en gawens en vermoëns om hulle roeping as leier uit te leef. Dit is so. En so sien ons ook hoe was van die jode, of in die geval van die jode, in die tyd van die Nuwe Testament, soos ons gelees het. Ja, hulle het ook leiers gehad, soos ons leiers het, op verskillende gebiede, die landbou, handel en nywerheid, tong en die kies, ons weet die jode, is goed met handel en nywerheid. Geestelik, dink maar aan, het, op verskillende gebiede, die landbou, handel en nywerheid, tong en die kies, ons weet die jode, is goed met handel en nywerheid. Geestelik, dink maar aan die fariseers en die sadiseers. Politiek het hulle leiers gehad, namens persone wat namens die volk gepraat het. Politiek het hulle leiers gehad, namens persone wat namens die volk gepraat het, wanneer hulle dan ook met die Romeine in contact kom. Gouverneurs, daar was selfs jode wat gouverneurs van verskillende provinsies van die Romeinse Ryk was. So hulle het ook leiers gehad. Gewees, Herodes is Griek, en later het die Romeine dan ook na vore gekom. En dit lees ons dan ook nou hier, toe die Here Jesus ouder geword het, die Romeine nou vooral daar geheers. Een leier lees ons ook in die geskiedenis van die val van Jerusalem in 71 na Christus. Toe daar een groep mense was, die Makkabeërs het hulle self genoem, hulle het in opstand teen die Romeinse Ryk gekom en die Romeine het Jerusalem beset en so ook die stad oorwin en vernaar. Soeke was na een leier. En het telkens, die Jode nou, het telkens op een leier gewag wat sou kom. Ja, een politieke leier wat sou kom en hulle vijande voor hulle sou verslaan en van die aarde sou afvee. Nou kan ons afvra, maar waar het hulle aan so een gedachte gekom? En ons kan sê dat so een gedachte gekweek is deur die Bybelse beloftes. Dis nie die Bybelse beloftes wat verwys na die Bybelse beloftes. Dis nie die Bybelse beloftes wat verwys na noodwendige aardse leier nie, maar hulle het so gevat en sê, ja kyk, dit is 'n aardse leier. Ek denk maar aan die woorde van Jakob daar in Genesis 49, toe Jakob al sy seuns genie, en vooral Juda het gedink, hy gaan die seun ontvang nie, maar ons hoor wat sê hy so. Die scepter sal van Juda nie wyk nie, nog die veldheerstaf onder sy voet uit, totdat Silo kom, en aan hom sal die volke gehoorsaam wees. Met ander woorde, Juda, jy sal 'n groot nageslag, en uit jou nageslag sal daar leiers kom, wat vir ewig sal heers en al die volke aan sy voete wees. Kyk, daar sal 'n koning kom wat Silo genoem word. En die volke sal aan hom gehoorsaam wees. Ja, ons is die uitverkore volk, sê die Jode by hulle self. Die volke kom wat Silo genoem word. En die volke sal aan hom gehoorsaam wees. Ja, ons is die uitverkore volk, sê die Jode by hulle self. Die volke sal hulle self onder die voete van Silo vind en ons sal oor hulle heers. Een politieke leier. Die volke sal hulle self onder die voete van Silo vind
En ons sal oor hulle heers. Een politieke leier. En so vertel David later in een van sy gedigte, Psalm 2, hoe dat die Heere vir homself een koning gesalf het oor sy heilige stad. En dan in daardie koning sal die Heere die nasies gee as sy erfdeel. En einde van die aarde sal sy besitting wees. Hierdie koning sal die volke wat die Heere aan hom gee soos uit erdepot te stik inslaan. Pot, onmakkelijk breek een erdepot, hy versplinter so. So nutteloos is hierdie mense teen hierdie groot politieke leier. Hoe kan dit dan nie anders wees as een koning nie, een groot koning wat die Israelitiese ryk kan kom vestig soos in Dawid se tyd nie. Het hulle by hulle self dalk gedink. Ja, kan nou sien al, hoe sweep hulle mekaar op. En as hierdie woorde, hierdie psalm, nie die volk ooreed het van een politieke leier wat sou kom nie, sal die woorde van die profeet Mega dalk hulle ooreed. Wanneer ons hoor, wanneer hy sê, en jy Bethlehem Efrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda van ewigheid. Ons stop net gauw daar. Nou, hierdie woorde stem ooreen met die van die seëninge van Jakob aan Juda. So, en hy kan by hulle self denk, ja, sien, die groot koning kom, hy gaan die mense, hy gaan hulle in die see jaag. Dan profeteer Mega verder dat hierdie koning, wanneer Asser kom, dis nou die Assyriese Ryk, gaan hy hulle verslaan. En hy sal vrede genoem word. Hy sal in oorlog uittrek teenoor hulle. En ons hoor, so sal hy ons dan van Asser bevry, wanneer hy ons land kom en ons grondgebied betree. Daar is dit. Sien, dis een die aardse koning, dis een politieke leier, hy kom, dit is hoe ons koning gaan wees, kan eindelijk sien, hy strijd lustig, hy wil beklei, ja, sweep mekaar op, en ongelukkig sien ons ook dat die godsdienstige leiers van daardie tyd saam, met hierdie gedagte gaan, het hulle dit nie geïnterpreteer soos dit in die woord staan nie, en vergelyk nie, maar hulle het gegaan en sê, dis die omstandighede, so dis wat dit eintlik beteken, een politieke leier. Here, is dit nie waar het eintlik gaan, wat ons lees hier die Bybel, verhouding met die Here nie? Nou dit oorgeval na die ander kant, hoe wil ek net gaan oor een politieke bevryding, materiële bevryding. Nou, geliefdes, is dit verkeerd? Die vraag is, wie is die volmaakte leier? Wie is die groot leidsman? Dit moet die Here wees. En ons sien, dit is wat hulle dan ook van vergeet het. Nie allemaal nie, die groot meerderheid vergeet van verhouding met die Here. Hy is ons groot leidsman. En so in ons geval moet dit dan ook die Here wees. Die Here Jesus, is hy ons leidsman. As hy nie ons koning en leidsman is nie, dan het aardse leiers geen doel nie, geen waarde nie. Want later in opstand gekom het, het gegaan oor, eerst is my verhouding met die Here nie, nee, gaan oor nou, wat gaan nou om my aan? Dit het nie vanuit die geloof gelewe nie, maar wat gebeur nou? Een aardse leier het op die wens
Deur die eeuwe is het gekweek. In die Nieuwe Testament hoor ons het keer op keer. En mate kan ons verstaan, ja, die Romeinse Rijk het hulle onderdruk, as zwaar, as moeilijk, maar nogthans, waar gaan daar die hele verhouding met die Heere met Israel gebou het? Die verhouding met die Heere met Israel gebou het? Met die aardse? Of een verhouding met hom? Lieve gemeente, die gedeelte wat ons vanochtend gelees het, stel aan ons hierdie hartseer waarheid en verkeerde verwachting van die Jode. En verkeerde verwachting van die Jode. Hulle verwachting oor die koning wat zou komen was verkeerd. Want as hulle maar net bykie hulle geskrifte verder gelees het, dan sal hulle lees in Sagaria 9 vers 9, Verheug jou grootliks, o dochter van Sion, jy dochter van Sion, jy o dochter van Jerusalem, kyk, jou koning kom na jou, regverdig en oorwinnaar is hy, nederig en een rij op een esel, op een jong esel, die vol van een eselin. Het mekaar so opgesweep deur dit wat na strijd en oorwinning en oorlog, maar die ander dinge oor die groot leier wat sal kom, het hulle misgekyk of verswyg. Die koning wat sal kom, die een waarop hulle gewag het, was die een wat fysische en politieke ryk nie, soos in die tyd van David nie. Of soos die Romeine dan oor die hele wereld te regeer nie. Nie, want gaan ons nie in die eerste plek oor die aardse nie. Maar het gaan oor die hemelse ding. Dit kom ons by ons, een hemelse leier. En dit sluit ons by die Heere Jesus' woorde aan van vroeger, Matteus 6 vers 33, wanneer hy dan ook sê, dat ons, wanneer hy dan ook sê, dat ons eerst die koninkryk van die Heere moet soek, en sy geregtigheid, en dit wat ons nodig het, sal vir ons bygevoeg word. Wat is die belangrikste? Die Heere, een verhouding met die Heere. Wie is die belangrikste? Die Heere, verhouding met die Heere. Wie is die belangrikste? Die Heere. Ja, ongelukkig, so lees ons, vers 10, het niemand die komst van die koning van die Jode verwag nie. Vers 10 lees ons, en toe hy in Jerusalem inkom, vers 10 lees ons, en toe hy in Jerusalem inkom, het die hele stad in opskudding geraak en gesê, wie is hierdie man? Liefdes, hoor ons die gesindheid van hierdie mense? En dan moet het ons ook dat besef, sou ons ook politieke leier, en ons aandag word weggeskuif deur ongelukkig die geestelike leiers van daardie tyd, na van God na die mens. Ons sou ook daar gewees het. Maar daar was ook genoeg oproep en beloftes van en eienskappe van hierdie die beloofde verlosser, die koning uit die nageslag van David kom na sy mense toe. Hy kom na die hoofstad toe. As hulle maar net aan die ander profesieë gedink het, die profesieë van Jesaja waar hy sê in Jesaja 53, dat het hierdie koning een leidende, dat het hierdie koning een leidende knecht is. Hy is nie iemand van aansien nie. Hy is nie bekend onder al die mense nie. Ja, hierdie koning sou nie daar uit die adellikes uit Jerusalem kom nie, uit die ryk daar uit die adellikes uit Jerusalem kom nie, uit die ryk mense van die landbou, om rondom Jerusalem kom nie. Hy sou nie sy aankoms al 3 weke terug, voor sy aankoms, sou hy nie aankondig daar uit. Nee, sy aankoms as koning van die Jode, sal nie wees dat hy daar aankom met 'n groot leer en al die mense van Jerusalem en die streke rondom die stad wat hom inwag nie. Die
het op een esel gery. Precies soos die profesie van Sagaria vertel het. Die koning kom, maar hy sal nederig wees. Hy sal nie met groot bravade en hy het op een esel die stad binnengekom. En die mense wat hom gevolg het, was nie baie nie. En nog belangriker, wanneer om te bewys dat die Here, een nederige koning is, is dat die mense wat by hom is, Galileërs is. Nou kom, is dit belangrik? Dit is belangrik, want in daardie tyd, het die mense nie baie van die Galileërs gedink nie. Nou kom, is dit belangrik? Dit is belangrik, want in daardie tyd, het die mense nie baie van die Galileërs gedink nie. So ja, waarom sou die man wat met 'n donkie die stad binnenkom, mense wat hulle klere voor omgooi en palmtakke of boomtakke, waarom sal hy nou 'n koning wees? Kyk maar net wie volg hom. Liefdes, hulle het vasgekyk. Ja, as die realiteit is daar, maar hulle daar teen vasgekyk. As hulle maar net verby dit gekyk het, sou hulle opnuut besef het, waaroor gaan dit alles? Waarom het die Here 'n ooreenkoms met ons? Hy het 'n verhouding met ons gesluit. Dit is waaroor dit gaan. Sodat hy vir ons 'n God kan wees en ons vir hom 'n volk kan wees, sodat ons hom lief hê en kan dien. Dis waaroor dit gaan. Want dit gaan eerstens in die lewe om dit. Mislei oor wie is hierdie koning? Ja, die Here Jesus het baie kere met wonderwerke en leringe gewys dat hy die verlosser is, die koning is wat sou kom. Hy is Immanuel, God met ons. So was het gewees in die tyd toe hulle getrek het deur die woestyn, die tabernakel, die Here was teenwoordig, in die tempel, die Here is teenwoordig. En hier het Here Jesus gekom, hy is by sy mense, God met ons. En dis wat dit ook beteken om in 'n verhouding met die Here te staan, God met my. Hy het gekom om sondaars te soek en te vind. Hulle van sondes te verlos. Hy is hulle koning. Gemeente, is hy ons koning. Slegs as ons bevestigend en opreg daarop kan antwoord, kan ons begin bid en vra vir leiers. Dan kan ons ons kinders leer wat eienskappe het van leierskap, leer. Van leierskap. Nog beter. Daardie persone wat ons soek, moet bely dat die Heer Jesus hulle koning is. En hy moet nie bly by lippe taal nie, maar dit moet gaan oor hoe lewe hy of sy. Dis wat ons wil hê, ons wil leiers hê. Maar wie is hulle leier? Wie is ons leier? Die Here sê keer op keer mos, wees heilig, want ek is heilig. Hoe lewer hulle? Ons kinders leer oor leierskap. Is hulle verhouding met hulle leier reg, dan kan hulle ware leiers wees. So kan ons ook leier soek. Liewe gemeente, ons moet nie ons leier verbygaan nie.
moeilijke omstandigheden naar enige iemand grijp omdat ons net de leier wil hê nie. Maar vergeet eerst van mijn verhouding met die Here en ook kyk, en daaruit werk om te kijken wie is leiers. Is hulle verhouding met die Here reg? Vanuit daar die verhouding, geloof en nieuwe leven, het wel, ons kyk na omstandighede, ons kyk nie ons omstandighede mis nie. En soos as op die eerste beste kans iemand sommer net kies wat kan leiding neem in landbou of in onderwijs of in die gemeenskap of in die kerk, nee. Maar ons dan die persoon vra, ken jy die leidsman, die man wat op die donkie geruit in Jerusalem binnengekom het, die koning van die eeuwe, ken jy hom? Die eeuwe, ken jy hom? Is hy jou God, is hy jou verlosser, is hy jou koning? En die persoon sy antwoord sal bepaal of ons hulle as 'n leier sal aanvaar. Want as dit hulle antwoord nie is, dan wat is die nut? Ek sluit af. Verheug jou grootliks, o dogter van Sion, juig o dogter van Jerusalem. Kyk jou koning Sion, juig o dogter van Jerusalem. Kyk jou koning kom na jou, regverdig en oorwinnaar is hy. Nederig in 'n ry op 'n esel, op 'n jong esel, die vol van 'n eselin. Liefdes, hy is ons getroue en volmaakte leier. Sonder hom as teken my omstandighede hier niks. Indien aardse leiers nie hom as Here liefhet en ken en dien nie, is hulle leierskap van geen waarde nie. Dan is dit nutteloos. Ons leier, begin daar. Moenie dat omstandighede ons bepaal om leiers te soek nie. Begin by die Here en vandaar werk ons na ons leiers toe. Want sonder die Here kan ons niks doen nie. Wie is ons leier? Kan ons niks doen nie. Wie is ons leier? Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U ons groot leidsman is, dat U die groot koning is, en Here ons groot koning is, en Here ons vra dat ons in moeilike omstandighede wil ons graag na leiers gryp, iemand wat lyk asof hulle talent en gawes het om leiers te wees, maar hulle ken nie U nie. Soos onthou dat ons nie op prinse moet vertrou nie, op U. Waarom is ons hier? Waaroor gaan alles? Dit gaan daar oor om 'n verhouding met U te hê. En dit het die groot meerderheid van die Jode in die Nuwe Testament vergeet. Hy het so vasgekyk teen hulle politieke omstandighede, teen vastigheid. Hy het nie geluister na die ander leringe uit die woord wat sê, die koning is nederig nie. Hy is nie 'n aardse koning nie. Hy is 'n hemelse koning. Moet dit dryf ons ook om te sê, wanneer ons aardse leiers wil hê, ons eers aardse leiers wil hê, ons eers moet kyk, ken hulle die hemelse leier? Ken hulle vir U? Here, help ons om dit as maatstaf te gebruik. Ja, Heer Jesus, U wat gekom het om ons te verlos en te bevry, so het ons te verlos en te bevry, so het ons volgens die wil kan lewe, help ons ook in hierdie dag, om so met leierskap om te gaan, ook na ons self kyk, waar ons leiding moet neem. Gaan het oor ons self of oor 'n verhouding met U? Gaan het oor ons self of oor 'n verhouding met U? Vertrou ons op U en lewe ons daaruit, ook vir U en ook met ander. Dankie Here vir die genade en die liefde. En so vra ons Here,
Here, dat u ook met elkeen van ons lidmate sal wees, waar hulle dan in die tijd met vakantie gaan, behoed en bewaar en beskerm hulle asseblief, hou hulle veilig op die pad. Gee ook dat hulle hierdie tijd van rust sal geniet, en dat hulle ook veilig sal wees. Dankie vir elke lidmaat, vir elke tot eer en verheerliking van die naam sal doen. Here, u stap voor, u is ons leier, gee dat ons op u sal bou. Amen. Kom ons sluit net die oë en ons sê dankie vir die dankoffers. Here, ons dankie dat ons die dankoffer vir u kan bring. Dis wat ons dit noem dankoffer om te sê, Here, dankie vir 'n verhouding met u. Want dit is waar ons dankoffer vir u kan bring. Dis wat ons dit noem dankoffer om te sê, Here, dankie vir 'n verhouding met u. Want dit is waaroor dit gaan. Dat u ons leidsman is en dat u altyd met ons is. En ons vraag Heer, asblief, sien hierdie offers, dat het tot eer en verheerliking, dit is waaroor het gaan, dat u ons leidsman is, en dat u altyd met ons is. En ons vraag Heer, asblief, sien hierdie offers, dat het tot eer en verheerliking van die naam gebruik sal word. Werklik, Heere, gee ons krag om dit ook so te gebruik. Al die eer kom u toe. Ons gaan antwoord op die prediking deur saam te sing uit Gesang 12, Gesang 12, 1 en 3. Heilige Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan ook so in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genade gee. Amen.